Die Wilgenhof Manskoshuis aan die Universiteit van Stellenbosch het sedert die begin van die jaar vir hoofopskrifte gesorg. Dis nadat die koshuis se nie-amptelike dissiplinêre praktyke op die lappe gekom het. 'N Paneel is aangestel om voorwerpe wat in van die koshuiskamers gevind is, te ondersoek. Daar is onderhoude met 59 huidige en voormalige personeellede, studente en kenners gevoer. Die paneel beveel nou aan dat dit wat gevind is van so 'n aard is dat dit Wilgenhof se sluiting regverdig. Een oud inwoner van die koshuis, die joernalis Joe Prince, wonder egter of die universiteit meer bekommerd is oor sy beeld as oor sy alumni. Hy sluit nou by my aan. Joe, hierdie nie-amptelike dissiplinêre prosesse, dink jy daar word in die media te veel daarvan gemaak? Natuurlik, ek was in 1992 vir 5 jaar lank in die huis gewees. En ook binne die konteks van ons was almal eers in die army gewees, of baie van ons. En die nagligte was vir my 'n baie snaakse instelling, 'n funny instelling. En niemand van ons, ek het regtig, dit was vir my baie komies gewees hoe hulle gedink het, dit intimideer ons as eerstejaars. Ek sê nie dit is die ervaring van almal nie. Mense kom uit verskillende agtergronde en huise uit. Maar ek het nooit gedink die nagligte is 'n struktuur of 'n liggaam wat mense se menswaardigheid aantas nie. Dit is my 'n kookie vreemde tradisie wat in die 1930s ontstaan het en moes waarskynlik al lankal aangepas gewees het, maar ek het nie gedink dit is 'n soos dit uitspeel in die media dat dit so gesien word nie. Jy het al verskeie kere wanneer jy jou mening hier uitgedruk het op die Vrye Weekblad, het jy gesê dat dit is moeilik om hieroor te praat want daar's konteks wat verlore gaan as jy dit nog jouself beleef het nie. Is dit moontlik om dan die gesprek dink jy op 'n regverdige en 'n verantwoordelike wyse te hê? Nee, dit is nie. Wanneer jy op 'n vertrek afkom in isolasie en jy sien die gepinte hoede en jy maak spronge van dit na die Ku Klux Klan toe of na wie die simbool 88 na nazisme toe en dan moet jy net self asem vra maar as hierdie goed genoem word en genoeg herhaal word in die media dan dink mense dis waar. So die hele ding speel af in die public domain. En weet mense soos Beyers en Deer, Frederik van Sasslabbert, Jannie Gagano, weet noem daai mense, sou hulle self assosieer met 'n instelling wat homself align met nazisme. Regtig. So dit is maar waar ek is. Ja, ons het die Universiteit van Stellenbosch genooi om aan die gesprek deel te neem. Hulle het nie die uitnodiging aanvaar nie. Wat maak jy van die universiteit se hantering hiervan? Ek dink die universiteit het binne die konteks van 'n behuisingsprobleem. Het hulle wel al lankal co-ed kursusse maak van manskursusse. Onder meer, hulle idee was om ruk gelede dames in seksies te sit in dagbreekkursusse wat baie groter is as Wilgenhof. Ek dink daar's 400 studente in die huis. Wilgenhof was maar net so iets soos 170. Wilgenhof se ligging is ook sentraal, want dis oor kan die ou hoofgebou, is oor kan die Wilcox, as dit nog die naam is van die plek, die letter en wysbegeerte gebou is. So die studentekerk is oor kan die pad en so aan. So ek dink die idee, omdat hulle nie behuising kon bestuur oor jare nie, en transformasie nie, is Wilgenhof nou 'n baie lekker timely sondebok met die bekendmaking van die twee vertrekke wat nou in die media was. So ek dink hulle gebruik dit as 'n uitlaatklep en die kapstok is ons het 'n behuisingsprobleem. Hierdie is een van die maniere om dit op te los. Want hulle het sekerlik lankal hiervan geweet. Hulle moes ja. Waarvan? Van wat aangaan by Wilgenhof in die nie-amptelike dissipline. O ja, nee natuurlik. Ek as jy kyk na die wat geskryf is oor hul in die verlede, hoeveel keer uit primariese gepraat het met van admins en mense uit Wilgenhofers wat ook op die bestuur was, dat hulle nie kon geweet het al jare gelede nie, is dit is onwaarskynlik. Ja, wat sal verlore gaan indien die koshuis sluit? Wel, die huis mense, ek dink wat die raad en die rektoraat irriteer is dat Wilgenhofers lojaal is teenoor Wilgenhofers en nie teenoor die universiteit noodwendig nie. Die kameraderie van mense van jare deur
wat mekaar op vreemde maniere kan ondersteun wat deur moeilike tye gaan. Ek het 'n paar pelle wat paar issues het op die oomblik, maar hoe die broederskap mekaar kan ondersteun en dit is fantasties. En ek dink daai loyaliteit is nie noodwendig 'n goeie ding teenoor die huis. Die rektoraat dink ek nie hou baie van hierdie ons steur ons nie juist aan julle reels nie. Ons het ons eie stel reels. Jy het ook geskryf daar's miskien of daar gaan miskien 'n probleem kom met hoë profiel donateurs wat kyk na die hantering van die universiteit hiervan. Donateurs wat geld aan die universiteit skenk. Yeah. Wat dit miskien gaan heroorweeg. Ja. Yeah. So as ek 'n welgestelde donateur was wat elke jaar miljoene gee vir die universiteit en dit gaan die universiteit nie na Wilgenhof toe nie. Wat keer my om na die toemaak van die huis te besluit, maar goed, ek het nou wel 'n SARS kickback gekry, want ek vergeet dit vir die universiteit, maar hoekom kan ek nie in Wilgenhof 2.0 begin elders met die brand wat nie in die universiteit behoort nie, en mense soos Christo Wiese, Paul Harris, weet, ek sê nie, hulle doen dit nie, of dit is 'n besprekingspunt nie, maar ek kan nie dink dat hulle dit nie oorweeg nie, en die rektoraat moet maar ook dit in ag neem, dit is 'n realiteit. Met die verslag se verskyning was dit vir my opvallend dat tientalle Wilgenhofers wat met hulle gepraat het, nie die verslag gehaal het nie. So hulle het geskeu na die spronge van na die KKNK toe, dat is my baie gemaak van die witheid en die rasse spanning in die huis. En dit is 'n universiteitsprobleem, dit is nie 'n Wilgenhof probleem nie. Ja, so, baie dankie.